Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel, deel 97. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffasjou in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van die Bybel of boeke, pakkette, enige ander inligting, kontak pastorika my vrou 0722-367-124 of gaan na my webtuiste https://jaffasjou.co.za. Baie welkom by ons weeklikse aktuele reeks Wat sê die Bybel? Ek wil vir u net sê, dit is uiters belangrik dat ons die goed wat ons hoor probeer implementeer in die kinders en die tieners se lewens. En as dit nou ouers en grootouers is, gee die inligting deur na die klein, na die kinders en dat hulle dit dan hanteer soos wat dit dan nodig is. Ek en my vrou is beide geseën met ouers wat baie konsekwent was in hulle ouerskap. My pa se ja was my ja en sy nee was sy nee. My vrou presies dieselfde. So ons het die voorreg gehad dat ons albei se ouers kom uit ons ouers kom uit Christelike ouers uit. En hulle het Bybelse beginsels gehad waar volgens ons al twee kante opgevoed het. En wanneer 'n mens dan trou, is dit dan nou baie maklik wanneer al twee in dieselfde geloofssiening introu. Dis belangrik. Dit help jy is 'n protestant en gaan vat vir jou katolieke vrou nie. Al lyk sy hoe mooi, dit help nie, jy gaan probleme hê. Vorentoe, wanneer die kinders daar is, nou wat is sonnaarskool, toe gaan die kinders? Katolieke of protestante? Ek gee nou maar net 'n voorbeeld. Nie almal is bevoorreg om 'n voorbeeld van konsekwentheid ouerskap te ervaar nie. Konsekwentheid beteken eweredig, aanhoudend eweredig. Ons almal besef, ons almal beleef egter ons geestelike vader se voorbeeld van konsekwentheid. Handelinge met ons, die Vader hanteer ons dieselfde al die tyd. Hy het nie een blou oog kinders en ander brein oog kinders nie. Die woord sny ons almal onder dieselfde kam. Ons kan nie van dit af wegkom nie. En dis hoekom ook in ons kinders se opvoeding moet jy nie vir jou 'n blue-eyed boy of blue-eyed girl hê nie. Hulle moet almal eweredig wees, en dit gebeur nie. Baie keer trek ouers kinders voor. Jy weet gewoonlik die kind wat voorgetrek word, is die kind die laat lammetjie of die kind wat sieklik is. Daai kind word gewoonlik wat sieklik is as hy gebore is, word gewoonlik die sterkste kind vorentoe. En dan domineer hy of sy die hele huishouding. En die ander kinders, ek gaan nou plain in Afrikaans sê, hulle suffer onder dit. Ons kan duidelik uit Jaffa se woord sien dat die skepper van die heelal volgens die seëninge van gehoorsaamheid en straf vir ongehoorsaamheid op daai beginsels werk. As jy goed doen, word jy geseën. As jy ongehoorsaam is, word jy gestraf. My pa was goed met daai een. My pa was baie goed met daai een. Ons het die selfoon ook goed gehad waarmee hy ons gestraf het nie. Nee. My pa het geweet, ons hou daarvan om fietsen te bou, op te bou, en as vat hy net die garage, dan sit hy die slot aan, en hy vat sê, gee my die sleutels, hy sê, jy gaan vir die volgende week nie jou voete in die garage sit nie. Jy gaan die 6-maal tafel leer, die 7-maal tafel en die 8-maal tafel. Elke aand gaan jy vir my een van die opsê as ek van die werk afkom. En behoed jou sinne, as jy het nie gedoen het nie. En jy moet nie hum en ha en hakel nie. 7x7 is 42, 43. Ja, as hy sê 7x7 is 49, jy moet onmiddellik dit gooi, soos in onmiddellik. En weet jy wat my pa gedoen met die straf wat hy op ons kinders gesit het? Het hy ons altyd geleer. Hy het ons altyd goed laat doen wat in die skoolwerk weer gehelp het. Soos hy gee ons stukkies uit die koerant uit. Hy gaan sê, gaan lees dit en dan skryf hy my opstel oor daai stuk. Weet jy wat hy gedoen? Hy het ons denkvermoë geskep. Ek dink dis hoekom ek 'n skrywer is die laaste 24 jaar van my lewe. Hy het my denkvermoë
Wel, ek is met navorsing en alles bezig al vir 50 jaar, 53 jaar, maar om 'n skrywer te wees, want hy het my geleer goed skryf. So ek wil vir jy 'n tip gee hierso, in plein Afrikaans. Wanneer jy kind straf, hoef jy my met 'n bel dood te slaan nie. Daar is makkeliker maniere. Laat hom dinge doen, wat hom voortoe in sy lewe, van haar ook, van hulp gaan wees. Maar dit is nie net die seuns, dit is die meisiekinders ook. Met ander woorde, die skepper van die heelal Vader, gebruik die seëninge vir gehoorsaamheid en straf vir ongehoorsaamheid beginsel. En in ons die beginsel konsekwent in ons ouerskap toepas, lê ons die grondslag van die toekomstige gesin van Jaffa. As jy dit kan doen, deur vir gehoorsaamheid 'n kind te seën en vir ongehoorsaamheid om te straf, laat hy gewoond raak daar, laat sy gewoond raak daaraan. En die gouer jy met dit begin, die makliker leer hulle dit. 'N mens is 'n gewoontevormige persoon. As jy een keer toegelaat is om die verkeerde goed te leer, is dit moeilik om jou van dit af te kry. Kyk maar die ouppies wat vroeg begin rook. Hierdie van 12, 13 begin 'n stompies trek. Ek het dit getraai toe ons klein was, ek en my boetie. Ons was klein, ons was 6 jaar oud. Toe rook ons kaalbord en toe vang my pa ons, elkeen so 'n stuk kaalbord. Ons trek en ons blaas, maar lyk soos 'n Indian boodskap wat jy stuur, daai Indiaan boodskappe. En toe koop my pa vir ons elkeen 'n pak Kawala 50, so ek sal nooit in my lewe vergeet nie. 'N Beker water en hy vat liefde met gevoel, so breed 'n belt. En hy sê rook. En hy sê trek dit en as jy dors, drink 'n bietjie water. 2 sigarette trek, drink 'n bietjie water. Hier by die 5de, 6de sigaret, hy sê klaar, ek is naar. En hy sê gooi op daai kant. Hy sê eet. Ek het die filters so met my die papier so van my gum afgehaal. Dit het nooit in my lewe gekry. Ek gesweer ek sal my lippe nooit in my lewe weer aan 'n sigaret sit nie, want hy het ons stikken geslaan daai dag. Maar dit het nie vir my boetie gehelp nie. Hy het gerook toe hy in die weermag is. Verstaan jy wat ek sê? En my ander boeties het gerook. Dit is die opset van die wêreld. Ek gebruik nou net dit te voel, maar dit het vir my gewerk. So vir een werk het vir die ander een werk dit nie. Maar ek dink nie dit was die ding wat my weerhou het om te rook nie. Ek dink die ding wat my eindig weerhou het om te rook in my lewe en te drink en die goed te doen, was dat ek op 'n baie jong ouderdom tot bekering gekom, 15 jaar oud tot bekering gekom het. Was so betrokke in die koninkrykswerk, dit is my so lekker gewees. So deur sekere dinge reg te doen, so om die seëninge vir gehoorsaamheid te gebruik en dan straf vir ongehoorsaamheid, is 'n Bybelse beginsel. Ek sal jou seën as jy gehoorsaam is. Halleluja. Ons kan nie hoop om goddelike kinders groot te maak. Praat met die ouers. Ek gaan baie weer met die ouers praat in die week. Ons kan nie hoop om goddelike kinders groot te maak indien ons as ouers nie self ware goddelike voorbeelde stel aan hulle nie. Nou gebruik ek weer die Engelse terme. Monkey see, monkey do. Jy kan nie my elke aand met 'n brandewynglas en coke sit en eendag verwag jou seun moenie 'n alkoholis wees nie. Jy kan nie met 'n sigaret sit en dan jou seun wil doorslaan as hy rook nie, as hy 'n lightie is nie. Jy wys hom dan om te rook. Verstaan jy wat ek vir u sê? Ons moet die regte voorbeelde stel. Kinders het die geneigtheid om te doen wat hy sien, die ouers doen, en die grootouers. Dit is ook belangrik vir die grootouers, om sekere dinge nie te doen vir die kinders nie. Indien kinders in hulle ouers onverdraagsaamheid, hulle het nie verdraagsaamheid nie, en hulle skyn heilig, hulle selfbeheer, hulle het gereeld woedebuie. As 'n kind in so 'n huis groot word, is 'n skraal, dit is 'n skraal kans, dat hy enige aangetrokkenheid tot geloof sal hê. Want die ouers wat die gesagsfiguur in die huise is, hulle weerspeel nie die beeld van God of Jaffa, ons Elohim nie. Die kans is skraal dat 'n kind wat in so 'n huis groot word, waar daar gevloek en gesweet word die hele dag,
dat sy fondasie en haar fondasie geanker sal wees op die rots van die eeue. In plaas daarvan sal die gesagsbegeer van hulle jeug eerder later 'n negatiewe gesindheid jeens Jaffa en sy gesag by hulle uitlok. Dit is so. Die navorsing sê so. Die lewe sê dit. Ons het gesien deur die lewe. Ek het gesien in ander mense se lewe. Familie se kinders se lewens. Jy kan dit sien, vriende. Waar die ouers ongoddelik gelewe terwyl hulle hulle kinders grootmaak. Daai kinders het 'n probleem met gesag. Jy onthou die heel eerste boodskappe van hulle bly die grenslyne uitskuif, uitskuif, uitskuif. Hulle toets jou tot op die uiterste. Hoekom? Hulle het gesien hoe dit gebeur. Hulle het geleer by die meesters. Jy en jou vrou was die meesters wat hulle geleer het. Ouma, oupa, mamie, papie. Jy pluk die vrugte van die boompies wat jy geplant het. So wat gaan gebeur? Daar gaan in daai tieners en jong mense se lewens 'n negatiewe insig in die Vader wees. Weet jy wat? Hulle gaan die Vader se naam as 'n vloek weer woord leer. Oh my God. Alhoewel vir ons is God is Elohim. Maar die Vader se naam uitgevloek word. Verstaan jy wat ek sê? En die kinders leer dit. Die kinders leer dit. En waar hoor hulle dit? Ouers behoort in hulle daaglikse lewe in alle opsigte te bewys dat 'n goddelike leefwyse van groot waarde is en dat dit vir hulle werk. Ouers, die beste manier om dit te wys dat dit werk, leef dit. Iemand het een keer gesê, "You need to practice what you preach." Dit is al wat jy moet doen. As jy 'n vye boom is, dra vye, moenie granate draai nie. En as jy 'n perskeboom is, moenie traai piesangs dra nie. Verstaan jy wat ek sê? Jy gaan moet die vrugte dra, uitleef wat jy dra. Want dit gaan die kinders en die tieners en die jong mense beïnvloed. Indien ons nie duidelik aan ons kinders demonstreer dat Jaffa of God se beginsel vir ons werk nie, hoe sal ons hulle ooit van waarde van Jaffa se wette kan oortuig? In wette bedoel ek die twee koninklike wette. Hoe kan ek hulle oor die woord leer as ek self nie woord beginsel vas is nie? Dan moet woord beginsels wees in ons huis, in ons lewens. Dis nie meer vandag in die skole so, meeste van die skole so nie. Alle godsdienste, pick whatever religion feel goods for you, dis wat die agnostikus sê. So dit is uiters noodsaaklik, indien ons nie duidelik aan ons kinders demonstreer, jy moet duidelik aan jou kind demonstreer wat Jaffa of God se beginsels werk. Hoe sal ons ooit hulle van die genade van Jaffa kan oortuig? Sowel as die feit dat die goddelike beginsel wat ons hulle leer net tot hulle voordeel kan wees. Jy wil jou kind leer dat die goddelike beginsels werk en dan leef jy 'n ongoddelike lewe. Pa, jy kom vanaand 12 in die reis toe, nie half dronk nie, heeltemal dronk. Jou geld uitgedobbel, jy ruik na parfuum. En dan wil jy vir jou tienerdogter preek. Ek vra maar net. Kan jy met haar beklei as jy met daai ou met die motorbike, met die blou hare wat so regop staan wat vol tattoos is, as sy saam met hom wil uitgaan? Jy stel dan die voorbeeld. Wat jy maai, gaan jy saai. Dis die beginsel van die lewe. Het ons dus enige hoop om ons kinders groot te maak dat hulle lewens aan Jaffa toe te wy? Natuurlik. As jy die saad gaan in die grond sit en dit nat hou, gaan dit groei en vrugte dra. En weet jy wat? Dit gaan 'n glimlag op jou gesig sit. Jy gaan jou kinders geniet. Ons leef in 'n wêreld wat onder die invloed van die gode van hierdie wêreld is. 2 Korintiërs 4 vers 4.
die owerstes van die mag van die lig van die gees wat in die kinders van ongehoorsaamheid werk. Ook Efese 2 vers 2. Dis die tyd waarin ons lewe. Ons lewe waar pornografie en sekspraatjies en seksdemonstrasies en al die goed vandag aan die orde van die dag is. Oukies is klein man, want hulle het hulle eie selfone. Graad 3, graad 4, graad 5, dan kyk hulle porno movies. Vroeger was dit sonde gewees. Vandag is dit 'n kultuur. Hoekom? Want sy pa doen dit. Sy ma doen dit. Jy kan nie seker goed doen. En jou kind sien jou dit doen. En dan wil jy hom doodslaan as hy dit doen nie. Jy oes die vrugte, die saad wat jy gesaai het. En nou wil ek afsluit, want die tyd is het ons gevang. Het is uiters noodsaaklik dat ons seker maak dat dit wat ons kinders na kyk en dit wat hulle doen. Die vermaaklikheidsmedia is deurwee met die verderflike denke van Satanse leefwyse. Die wêreldse onderwysstelsel is deurtrek met sataniese evolusieteorieë as ook 'n voortdurende aftakeling van enige begrip van morele waardes wat Bybel gebaseer is. Dis 'n hele mond vol. So waar moet dit gebeur? Ouers en oupas, julle gaan moet 'n invloed hê in julle kinders se lewens. Anders te hoor Prof vandag sê, julle gaan hulle verloor vir altyd. En jy gaan lang traan huil later aan. Oordenk dit wat ek met u gedeel het, deel dit met ander. En tot ons môreoggend as Vader Jahwe lewe gesondheid spaar, weer saam gaan kuier. Maranatha. Jahwe kom weer. Halleluja.